Ek begin altyd deur te sê, nooit het ek geweet hoe groot God se plan vir my lewe is nie. My ellende het maar op 'n baie vroeë ouderdom begin. Op die ouderdom van 6 was ek al vir die derde keer gemolesteer. Op daai stadium met my ouers deur 'n egskeiding gegaan en omdat ek die jongste kind was, moes ek saam met my ma gegaan het. En die pyn in my hart wat ek gehad het, kan ek aan geen iemand beskryf tot vandag toe nie. Ek is toe saam met my ma en op die ouderdom van 16 het ek probeer om my eie lewe te neem. Dit het nie gewerk nie, want God se plan vir my lewe was groter gewees. Op 19 het ek my man ontmoet en 3 jaar later is my pragtige dogter gebore, die beste ding wat ooit met my kon gebeur het. Ek het geweet dis iets wat niemand van my af kan wegvat nie, waarvoor ek al die liefde kon gee wat ek nooit gekry het nie. Later is ek aan my man toe getroud en ons het 'n aaklige huwelik gehad. Ons het altyd beklei en goed en ons het ook nie die Here in ons huwelik gehad nie. En as gevolg van al die trauma en goed in my lewe, was daar iets kort. Ek het altyd gesoek na iets en ek het op die ou einde 'n buite-egtelike verhouding gehad. Maar nog steeds het ek gevoel iets kort en een oggend besef ek maar 'n korte verhouding met die Here. En ek het 'n besluit gemaak dat ek 'n pad met die Here gaan stap. En ek het die aand huis toe gegaan en ek het vir my man alles vertel. Want die woord sê, die waarheid maak ons vry. En hy het met ongeloof in sy oë gestaan. En hy het gesê, hy wil my nooit weer sien nie. En hy is daar weg en ek het daar op my knieë gegaan. En ek het gebid en ek het gesê, Here, help my. Ek het U gevra om my te vergewe. Maar vandag vra ek vir U, dat U wil sal geskied in my lewe. Halfuur later het my man my teruggeskakel en gesê, my vrou, moenie gaan nie, ek het jou lief. Want met die Here in ons lewe weet ek, ons kan hierdie ding oorwin. Sien, ek sê vandag hierdie vir julle en ek kan met blydskap in my hart sê dat die Here gebruik my. En ek bedien vandag by vrouekampe en by kerke lewer ek my getuienis om vir die hoop te gee wat gebroken is van hart. Want die Here het my hoop gegee. En ek los vandag vir julle met die skrif wat die Here vir my 7 jaar terug gegee het. En dit is Psalm 147 vers 3 wat sê, ek genees die wat gebroken is van hart en verbind hulle wonde.